In hierdie week se uitsending van KAN-verslag in gesprek, bekyk ons die oorlewingsstrategie van Ys Magashule, die sekretaris-generaal van die ANC, wat die tweede mees senior ANC-politikus tot nog toe is om van korrupsie aangekla te word. Wat kan hy by oud-president Jacob Zuma leer, wie se streke nog steeds tentoongestel word voor die Zondo-kommissie elke week? Die ANC het laas week wel redelik goed gevaar in tussenverkiesings reg oor die land. Jan-Jan Huber bekyk die uitslae van die tussenverkiesings in detail, al was dit net 2,2% van die landse wijke wat ter sprake was. In Amerika is die groot stryd tussen Donald Trump en Joe Biden eindelijk reeds afgehandel, maar die perd skop nog. Trumpse strategie is nie noodwendig om hierdie verkiesing nog te wen nie, maar om die pad te teer vir 'n aanslag dalk op die presidentskap in 2024. Antonie van Niekerk en Pieter de Tooy was deel van daai gesprek. Ten slotte, 'n nuwe boek oor die gronddebat. Kyk nou wat gewone Suid-Afrikaners reg oor die land sê oor die rede vir plaasmoorde en die rede vir grondbesettings. Skakel in op hierdie week se uitsending van KAN-verslag en gesprek.